Liewe vriende, vandag wil ek gou met jou praat oor hoe God ons wil gebruik. En toe hy vir Moses geroep het, toe maak hy hom bewus met wat hy het om dit te gebruik tot eer van sy naam. Maar net voor ek aangaan, wil ek gou vir jou aanmoedig om gou iets te gaan haal wat jy in jou hand vasthou. Kyk, ek het klaar iets in my hand wat ek vasthou en ek is bewus van wat ek in my hand het. Maar gaan haal gou iets wat jy in jou hand vasthou terwyl jy gou luister na my na hierdie rukkie. So pause gou en haal gou. Ok, jy's terug. Ek gaan vandag met jou praat oor wat God vir Moses gevra het en hy vra vir hom, wat het jy in jou hand? En kom ons lees gou dit in Eksodus 4 vers 2, toe hy met Moses praat, sê hy, toe vra die Here vir Moses, dis nou in hakies, wat het jy in jou hand? En baie keer, wanneer God ons roep, wanneer God ons wil gebruik, is ons nie bewus van wat ons tot ons beskikking het, of ons is bewus, maar ons ignoreer dit, want ons is te besig met ons eie lewe, of wil net nie hoor wat God vir ons wil sê nie. Maar die Bybel word baie keer opgetel om antwoorde te kry. En baie van die antwoorde wat ons soek is daar. En God help ons en God beloof aan ons en hy gee aan ons deur die Bybel. Maar net so is die Bybel ook vol vrae. En baie keer is hierdie vrae van so aard dat ons God nie kan terugantwoord nie. En as hierdie een vraag wat God dan vir Moses vra, wat het jy in jou hand? Wat is daar wat jy tot jou beskikking het, wat ek kan gebruik om my koninkryk uit te brei? Ons ken almal die story van Moses in die brandende bos. En is 'n bekende een. En wat belangrik hier is, jy weet, baie keer verdink ons dat God ons net moet ontmoet op sekere heilige plekke, soos die kerk, soos spesiale bidure, of selfs revivals, en daar's nou op sosiale media hierdie revivals wat nou plaasvind, en baie mense dink dat hulle daartoe moet reis om God te ontmoet. En is seker ook reg so, maar weet jy wat, God ontmoet ons oral. Selfs by ons werksplekke, God het vir Moses by sy werksplek ontmoet. Hy was besig om skape op te pas, toe God hom daar ontmoet, by die brandende bos. En God daar met hom praat, en vir hom vra om 'n vennoot te word vir hom. God roep hom, 'n vennootskap, om hoop, verligting en vryheid en bemagtiging te bring in 'n wêreld waar daar diep nood seefuur in daardie tyd. Maar so ook roep God ons ook op dieselfde kant, op dieselfde manier, op dieselfde roeping, want vandag is daar net soveel nood, net soveel swaarkry, net soveel bekommernisse, en God wil vir jou gebruik, daar waar jy is, om 'n verskil te maak. En ons moet beskikbaar wees, sodat hy ons kan gebruik daar waar hy ons 'n vennootskap inroep. Jy weet, Moses het gedink dat hy iemand was tot hy God ontmoet het en hy besef het dat hy niemand is nie. Maar na 40 jaar en nog 40 jaar toe besef hy dat God hierdie niemand kan gebruik om tot eer van sy koninkryk te wees, tot eer van sy naam. En net soos jy weet, baie keer struikel ons met hierdie dinge, kan God ons gebruik? Kan God my, daar waar ek is, effektief tot sy eer gebruik? Die ding is, ons moet bewus wees met wat ons in ons hand het. Want ons is baie keer nie bewus met wat ons in ons hand het nie. Ons is baie keer nie bewus dat God ons kan gebruik nie. Wat baie dink, ons moet predikante wees, sendelinge wees. En al
en hierdie geroepenis wees om gebruikbaar te wees vir God. Maar ons hoef nie, want God roep ons allemaal. En hy roep ons met dit wat ons tot ons beskikking het. Al dink jy, dit is hoe gering, kan God een machtige werk, die effek hê in mense se lewens. Die vraag is wat Moses toe vir God vra, want hy maak toe baie verskoning van Here, ek is nie goed genoeg nie, kan jy nie iemand anders te gebruik nie, kan jy nie iemand beter voorberei vir hierdie werk, hoekom ek? En baie van ons vra ook hierdie vraag, hoekom ek? En iemand het dit so mooi gesê, hy sê, wanneer God my roep, roep hy my nie altyd na Botswana, Zambia, Mosambiek, of India, of hierdie plekke nie. Hy roep my daar waar ek is, daar waar ek gebore is, sodat ek daar 'n verskil kan maak, elke dag. Want daar waar ek gebore is, met my valle, met my foute, met my tekortkominge, kan God my effektief gebruik om mense wat in dieselfde bootjie is, te bedien en te bemoedig en aan te moedig. Here, U roep ons om 'n verskil te maak in mense se lewens. U roep nie net spesiale mense nie, maar U roep gewone mense soos ek en elkeen wat na hierdie video luister. Laat ons bewus wees van dit wat in ons hand is, Here. Soos wat U vir Moses gevra het, wat het jy in jou hand? Dat ons dit sal gebruik tot eer van U naam. Mag U geheilig word en vereer word. Want ons dank jou voor in Jesus naam. Amen.